Jy het dit gemaak. Jy het vanoggend gedink, toe jy opgestaan het of gisteraand toe jy in die bed gaan klim het, het jy nie gedink jy gaan deur hierdie dag kom nie. Jy het Sondag aand nie gedink jy gaan deur hierdie week kom nie en ons is al klaar by Donderdag aand. Jy het deur dit gekom en ek weet, dis nie maklik nie. Party dae voel 'n mens net lus en trek jou duvet oor jou kop en bly in jou bed. Okay? Dis okay om party dae so te voel. Maar weet dat alles wat jy deurgaan, laat God toe met 'n doel. Hy's besig om aan jou en jou situasie te werk. En die belangrikste ding vir God is jou gees. Hy wil nie hê enige een van ons moet verlore gaan nie. Hy wil 'n verhouding met ons hê. En let's face it, wanneer dinge goed gaan in ons lewens, spandeer ons regtig soveel tyd met die Here. Maar wanneer dit moeilik gaan, wanneer ons stikkend is, wanneer ons seer is, spandeer ons baie meer tyd op ons knieë. Die Here is besig om dinge in jou lewe in plek te sit. Hy's besig om jou dinge te leer. En hoe vinniger jy oorgee aan die Here en sê, Here, hier is ek, werk in en deur my, hoe vinniger kan jy by die plek uitkom waar God jou gaan gebruik. Ons lewe behoort nie aan onsself nie. Dit behoort aan die Here. En ek weet dis baie keer moeilik. Ek weet jy's baie keer so moeg en moedeloos en jy kan net nie meer nie en jy sê, Here, wat nog? Here, hoeveel moet ek nog deurmaak? Here, ek kan nie meer nie, maar die Bybel sê ook, hy sal ons nie beproef bo ons eie kragte nie. En onthou, ons beklei nie alleen nie, God is aan ons kant. Jy gaan hier deurkom. Maak nie saak wat se situasie jy in is nie. Die Here laat jou nooit alleen nie. En ek sê dit nou al 'n rukkie, van laasweek Vrydag af, is daar 'n skuif in die geestesdimensie gewees. En ek weet nie presies wat dit was nie, maar dinge in die gees is anders as wat dit was die afgelope 4 jaar. Die Here is besig om sy engele, 'n laar van engele, opdrag te gee om te beklei vir ons, sy kinders. Sy kinders wat hom vertrou vir deurbraak, sy kinders wat gehoorsaam is, sy kinders wat surrender to him. En ja, dis nie 'n maklike pad nie. Dis moeilik, is seer. Maar jy fight dit nie alleen nie. Die Here is by jou. Hy sien alles, hy hoor alles, hy verstaan alles. Selfs daardie dinge wat jy nie hardop sê nie, jy dink dit net. Hy hoor selfs dit. En al wat jy nodig het om te doen, is om in elke oomblik van elke dag net te sê, Here, bring my deur hierdie dag, bring my deur hierdie uur. Here, dra my. En hy is altyd daar vir jou. Hy sal nooit sy rug op jou draai nie. Weet dat die planne wat die vyand bedoel vir slegte dinge in ons lewe, die woord van God sê, hy draai dit om vir sy glorie en vir ons om goeie dinge te ontvang. So, laat die vyand sy plannetjies maak. Het gaan nie werk nie. Dit mag dalk lyk asof dit gaan werk vir hom en vir jou dalk, want jy sien nog nie wat God in jou situasie gedoen het nie. Maar moenie die handdoek ingooi nie. Staan sterk. Weet dat jy's nie alleen nie. En as jy gebed nodig het, asseblief comment, stuur vir my 'n boodskap. Ek sal met liefde en graagte saam met jou bid. Jy is sterker as wat jy dink, want jy beklei nie alleen nie. Jy het die Vader, die Seun en die Heilige Gees aan jou kant en God is besig om vir jou te beklei. Shalom.